Dis al Maart maand. Die warm somerdae begin stadig plek maak vir meer koeler weer en die wêreld om ons is besig om sy herfsjas met 'n rykdom van diep kleure aan te trek. Soos NP van Wyk Lou se vroegherfs. Die jaar word ryp in goue akkerblare, in wingerd wat verbruin en witter lug wat daglank van die nuwe wind en son deurspoel word. Elke blom word vrug, tot selfs die traagtes, en die eerste blare val so stilweg in die rookvaal bos en laan, dat die takke van die lang populiere al teen elke ligte môre witter staan. O Heer, laat hierdie dae heilig word. Laat alles val wat pronk en sieraad was, of enkel jeug en ver was van die pyn. Laat ryp word, Heer. Laat U wind waai. Laat stort my waan tot al die hoogheid eindelik vas en nakend uit my teerder jeug verskyn. Hoe wonderlik is dat die Skepper seisoene vir ons gee. Nie net natuurseisoene nie, maar ook mensseisoene. Soos herfsttye waar ons groen jeugdigheid vervang word met 'n skildery van veelkleurigheid, van meer insig en wysheid, van laat los, van toelaat dat dinge wat eens vir ons so belangrik was, nou letterlik van ons stamme afval en ons meer bevry die lewe kan leef. Kom ek en jy beleef hierdie herfs se mooi deur die palet van groen, oranje, roesbruin in te drink en dan weer te onthou. Ons het 'n Skepper wat elke jaar skep en herskep. Ook met my en jou hou hy nie op om te skep nie. Ja, soms is dit juis in die tye wat ons verliese of minder goeie tye ervaar, wat hy iets asemrowend mooi in ons skep. Kom ons onthou dat God ook wil hê dat ek en jy onsself soms kans sal gee om te rus. Om soos die kaal winterstamme 'n breuk te vat, sodat hy weer nuwe moed en krag, nuwe blinkgroen blare uit ons lewens kan vorm. Ek hoop dat jy in die volgende maand tyd sal kry om jou pas vir 'n oomblik te verstadig en 'n paar dae sal hê waarin jy weer in stilte tot rus kan kom sodat jy kan herlaai, nuwe moed en krag sal kry vir die res van die jaar. Kom ons onthou dat God vanuit die grootste val die mooiste nuut kan skep. Laat toe dat die verlossingsboodskap wat in die dae na ons toe kom jou opnuut laat besef dat sy vergifnis en sy liefde vir jou oneindig is. En mag jy ook dan, daar waar jy nog sukkel, jouself vergewe en aanbeweeg na 'n nuwe seisoen. Kom ons bid. Here, vandag besef ek weer soos die psalmdigter in Psalm 8 vers 2 skryf. Here ons Here, hoe groot is U nie? U word oor die hele aarde geprys. Alles wat U in die hemelruim gemaak het, vertel hoe groot U regtig is. Uit die blou lug klink simfonieklanke wat aan U lof bring. Dankie dat U, wat die onbeskryflike skepping deurentyd herskep, ook nooit ophou om in my te werk nie. Vandag wil ek vir U sê, ag Here, gooi maar die belangrikheid van my stamme af, sodat ek regtig leeg kan wees. U kan beleef en U kan toelaat om in my te wees. Amen.